Houtkruis. Houtkruis is 'n geestelike familie, die liggaam van Yeshua. Waar ons Abba Vader nader deur die bloed van die lam. Om saam met Abba in intimiteit te wandel, sy woord te mediteer en te bepeins, om nougeset saam met hom te wandel. Om sodoende die droom te leef wat hy nog altyd vir jou het. Met sy ruach, wat ons die krag en die gawes gee. Om agter die een verlore skaapie te gaan, totdat hy gekry is. Om 'n volgeling van Yeshua te maak. Wil te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, vir hulle en hulle generasies. Welkom by Houtkruis. Goeiedag, ons is in 'n reeks besig met die term gehoorsaamheid teenoor offers. As jy nommer 1 nie gesien het nie, gaan kyk gerus, hier is 'n linkie onder. Jy kan 'n YouTube kanaal kan jy volg of gaan kyk gerus op ons webwerf. Ons het laas keer gesien of begin kyk dat my en jou goeie bedoelings kan nie 'n plaasvervanger wees vir gehoorsaamheid nie. Met ander woorde, jy kan hoe opreg in jou bedoelings wees, maar verkeerd wees en sondig. En dis die les wat ons leer by koning Saul. Maar kom ons bid eers saam. Ons almagtige Vader, dankie vir die woord. Dankie dat U ons leer en dat U die koning van ons hart is. Vader, ek bid dat U my mond sal aanraak met 'n vuurkoel en dat U ons net U waarheid sal leer. Ons smag, ons dors, ons honger na U waarheid. Kom spreek U lewende woord. Ek bid Vader dat ons ore sal oop wees en dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê. Dankie vir U woord. Ons eer U, ons loof U en ons prys U. Ek bid dit alles in Yeshua Messias se naam, die seun van Yahweh. Amen. Amen. So ons het geleer uit 'n les uit koning Saul. Ons het gesien nadat Saul as koning gesalf is, het hy 'n opdrag van Abba Vader ontvang om die Amalekiete te verslaan. Ja, Samuel het na Saul toe gekom en vir hom gesê: "Saul, Abba Vader sê jy moet die Amalekiete met die banvloek tref." En Abba Vader het duidelik aan Saul opdrag gegee om almal dood te maak en alles te vernietig. In 1 Samuel 15 vers 1 tot 3 staan, toe sê Samuel was hierdie profeet van Abba Vader vir Saul, die Heer het my gestuur om jou as koning te salf oor sy volk, oor Israel. Luister dan nou na die stem van die woorde van die Here. So sê die Here van die leerskare, ek het terdee gelet op wat Amalek Israel aangedoen het, dat hy hom in die weg gestaan het by sy optog uit Egipte. Gaan nou en verslaan Amalek en julle moet met die banvloek tref. Alles wat hy het en jy mag hom nie verskoon nie. Maar jy moet om die lewe bring, man sowel as vrou, kind en suigeling, bees en kleinvee, kameel en esel. Met ander woorde, Saul is gesalf as koning. En Abba Vader sê duidelik vir Saul, hy mag niemand se lewe red van die volk van Amalek nie. Hulle mag ook geen oorlogsbuit geneem het nie, want Abba Vader het beveel dat Saul alles met die banvloek moet tref. So Samuel sê, Abba Vader sê, ek het terdee gelet op wat Amalek Israel aangedoen het, dat hy hom in die weg gestaan het by sy ou optog uit Egipte. So wat het Amalek nou weer gedoen toe Israel Egipte verlaat het? Wat het Amalek gedoen? Kort nadat Israel uit Egipte bevry is deur die bloed van die lam, is hulle deur die vyand gekonfronteer en aangeval deur die Amalekiete. Na hulle deur die bloed van die lam is hulle verlos, hulle is deur die doop van die Rietsee en nou is hulle op pad na hierdie afspraak wat hulle met Abba Vader het by die berg Sinai en hier val die Amalekiete hulle aan. Gewapende ruiters van Amalek het die Israeliete wat stadig gevorder en agter geraak het ingehaal en doodgemaak. Die vyand het dus binne in die laar ingekom en die agterste persone, die swakkelinge en siekes van Israel aangeval vir hulle, wat vir hulle die maklikste teiken was, want dis mos wat die vyand doen, hy val die aan wat gebroken, seer en stikkend is. Die wat gebroken, seer en stikkend is.
So ons het gesien in die eerste les, Amalek vandag is die voorstelling of verteenwoordig die inwonende sondige natuur wat oorwin moet word in ons. Daardie eie wil en eie self wat neergelê moet word. Onthou die volk was verlos uit die grepe van Farao by die Rietsee. Maar nou val die vyand Abba Vader se volk weer aan. So hulle is gered en hulle is verlos. Hulle is gedoop deur die doop van die Rietsee. En net soos wat ons oorwinning moet kry van die vyand wat ons van buite aanval, deur uit Egipte uit te kom en ontslae te raak soos wat die kinders van Israel, soos wat Abba Vader ontslae geraak het van Farao en die Egiptenaars, so moet ek en jy ook oorwinning behaal oor die vyand van binne, die Amalekiete. Met ander woorde, ons as gelowiges is vandag in dieselfde situasie. Nadat 'n persoon van die wêreldse mag of van Egipte bevry en gered is deur die bloed van die lam, het die vyand nog steeds 'n bondgenoot in ons lewens, naamlik ons ou sondige natuur. Die vyand werk dus van binne af deur die vlees om kinders van Abba Vader geestelik aan te val, lam te lê en onvrugbaar te maak. Net soos Israel moet ons ook teen hierdie vyand oorwinning verkry as ons geestelik wil vorder. Die stryd teen Amalek was egter besonder hewig. Kan jy die stryd onthou wat die kinders van Israel gehad het met Amalek? Ons het in les 1 gesien, dis hier waar Moses sy hande seënend omhoog gehou het, waar Joshua en sy manskappe vir Amalek teruggedryf het. Wanneer Moses sy hande laat sak het, is Joshua weer deur Amalek teruggedryf. Ons weet, 'n oplossing vir Moses was dat Aaron en Hur Moses se hande omhoog gehou het met Moses wat sy staf in sy hand hou. Aaron, die hoëpriester, verteenwoordig of vir persoonlik gebed, terwyl Hur, Miriam se seun, Miriam is Moses se sussie, se seun Hur, witheid, reinheid en heiligheid verteenwoordig in die woord. Met ander woorde, die stryd in die vlees kan nie gewen word sonder voortdurende gebed en 'n oorgawe tot heiligheid nie. Deur die bloed van die lam en deur die vervulling met die Heilige Gees kan ons oorwinning behaal oor ons inwonende sondige natuur. Ek word verlos deur die bloed van die lam, ek word gedoop deur die doop van die Rietsee en dan deur my hande ophoog in aanbidding en deur geduldig te vra, Abba vergewe my, was my met die waterbad van die woord. Solank as wat ons Abba Vader verheerlik met ons hande in die lig, dis dan wanneer ons die vyand kan oorwin, net met sy autoriteit. Hoor gaga wat sê Eksodus 17 vers 12, maar die hande van Moses het swaar geword, daarom het hulle 'n klip geneem en het onder hom neergelê, dat hy daarop kon sit, 'n klip. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een diskant en die ander kant, so het sy hande dan vasgebly tot sononder. Met ander woorde, ten spyte van uiterste moegheid, het Moses se hande vasgebly tot sononder. Hoor gaga, die oorspronklike Hebreëse woord vir vasgebly is die woord emuna. Nou emuna beteken geloof ingeweef met goeie werke wat die vrug is van ons geloof. Emuna is die Hebreë woord vir geloof. Dan gaan die verduideliking verder oor emuna en sê, to have faith in God is not knowing that God exists or knowing that he will act. Rather, it is that that the one with emuna will act with firmness towards God's will. Faith is usually perceived as knowing, while the Hebrew emuna is a firm action. Wow, so geloof is nie net 'n aanvaarding nie, dit is 'n aksie, dis 'n doen, dis 'n oorgaan en doen. Met ander woorde, jy kan geloof sien. En dis presies wat Jakobus skryf in Jakobus 2 vers 17 wat sê, net so is ook die geloof as dit geen werke het nie, in sigself dood. Met ander woorde, wat nie oorgaan in dade nie, is dood. En dit beteken niks. Is dit nie net amazing nie? Want hoor gaga, Abba Vader teken vir ons 'n prentjie van 'n verlossing wat kom vir sy kinders, van 'n man soos wat Moses op die berg gestaan het, van 'n man wat op die heuwel staan met sy arms in die lig. Is dit nie presies wat Yeshua, ons hoëpriester, vir ons kom doen het op Golgotha aan die kruis, sodat ons ook die vyand en sonde
hierdie inwendige sonde, hierdie eie ek kan oorwin nie. Die eerste prentjie van intersessie, is dit nie amazing prentjie van intersessie, is dit nie? So op my vader sê, Amalek moet totaal oorwin word. Ek kan nie met een voet in die wêreld en 'n ander voet saam met Abba Vader wandel nie. Nee, ek wandel nou in gees saam met Abba Vader en nie meer in die vlees nie. Totaal afhanklik en in gehoorsaamheid saam met Abba Vader in gebed en in die gees. Wanneer ons deur die Heilige Gees gelei word, lei die Heilige Gees ons ook om 'n dieper kennis van Abba Vader se woord op te doen. Yeshua sê in Johannes 6 vers 13, wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Dan sê Yeshua in Lukas 11 vers 28, ja, maar salig is hulle wat die woord van God hoor en dit bewaar. So die tyd het dus ryp geword. Saul het nodig om af te reken met Amalek. Meer as 450 jaar het verloop, Handelinge 13 vers 19 tot 20 sê dit vir ons, vandat Amalek die kinders van Israel in die woestyn aangeval het. En dit was tyd om af te reken met Amalek, die vyand van Abba Vader. Dan staan daar in 1 Samuel 15 vers 10 tot 11 en die woord van die Here het tot Samuel gekom en gesê, ek het berou gekry dat ek Saul koning gemaak het. Met ander woorde, Abba Vader kom na Samuel toe en Abba Vader praat met Samuel. En hoor gou weer 1 Samuel 15 vers 10 tot 11 en die woord van die Here het tot Samuel gekom en Abba Vader het vir hom gesê, Samuel, ek het berou gekry dat ek Saul koning gemaak het, want hy het van my afvallig geword en my woorde nie uitgevoer nie. Toe het Samuel kwaad geword en die hele nag deur die Here aangeroep. Die woord sê, Abba Vader het berou gekry dat hy Saul koning gemaak het. Die Hebreeuse woord vir berou is nagam. Nagam wat beteken to regret or to console oneself. Met ander woorde, as die woord sê Abba Vader het berou gehad oor Saul as koning, moet ons verstaan dat hierdie term anders op Abba Vader van toepassing is, as wat het op toepassing is by my en jou of as by die mens. Vir ons as mens om berou te kry beteken 'n verandering van jou gedagtes en van jou hart. Gewoonlik beteken dit ook om 'n fout reg te stel, terug te draai van 'n verkeerde roete of verkeerde weë. Met ander woorde, as ons berou het oor ons foute of sonde, beteken dit dat ons foute of sondes besef en ons bely dit, ons verander, ons stop om daardie spesifieke fout of sonde dan te doen. Maar as Abba Vader berou het, soos die woord sê, beteken dit dat dit 'n verhouding of omstandighede buite hom, dat 'n verhouding of omstandighede buite hom verander het. Met ander woorde, om te verduidelik, Abba Vader stel die grense vir goed en kwaad, en sy grense verander nooit nie, want Abba Vader verander nie. So, as ek saam met Abba Vader wandel in verbond, loop ek saam met hom onder sy sambreel van voorsiening en beskerming. Ek stap saam met hom, ek doen wat hy sê, dan stap ek in verbond, en dan is sy beskerming, sy sambreel van voorsiening en beskerming is met my. Maar wanneer ek Abba Vader se hand los, deur ongehoorsaam te wees in sy woord, en ek los sy hand en ek wegstap van hom, en nie doen wat hy sê nie, maar my eie wil, my eie sinnigheid volg, dan maak ek self die deur oop vir die bose in my lewe. Dan kan ek hierdie hal verpletter word, omdat ek weggestap het van Abba Vader. So dink daaroor, wie het weggeloop? Was dit Abba Vader van Saul af, of was dit Saul van Abba Vader af? Was Saul? Saul het Abba Vader nie gehoorsaam nie. Saul het, en dis hoekom Abba Vader in Deuteronomium 28 ook sê, as jy doen soos hy sê en saam met hom wandel in gehoorsaamheid en in intimiteit, sal jy geseën wees, maar as jy ongehoorsaam is en wegloop van hom, dan sal daar vloeke wees. Hoor gou, Deuteronomium 28 vers 13 tot 15 sê, en die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie, en jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie, as jy luister na die gebooie van die Here jou God, wat jou vandag beveel om te hou en te doen, en jy nie regs of links afwyk van al die woorde wat ek julle vandag beveel, om agter aan gode aan te loop om hulle te dien nie. Maar as jy nie luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou
al sy gebooie en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie, dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. Hierdie vloeke beteken jy stap weg van Abba Vader af. Jy gehoorsaam hom nie. So dis selftoedienende, jy het weggestap, jy het in die hal ingestap. Selftoedienende pyn wat jy oor jouself gebring het omdat jy weggestap het van Abba Vader. Met ander woorde, Abba Vader het nie verander nie. Nee, ek het verander. So Abba Vader het nie sy definisie van goed en kwaad verander nie. Die mens het net eenvoudig van goed na kwaad toe geskuif, weens ongehoorsaamheid. Met ander woorde, in die geval van Saul het Abba Vader nie bekeer soos 'n mens bekeer nie. Nee, die berou van Abba Vader beteken dat Abba Vader is bewus dat die omstandighede van Saul in sy hart het verander en dis het die status van Saul se verhouding met Abba Vader ook verander. Saul het weggestap, Saul het Abba Vader gelos, Saul het die omstandighede verander en sodoende die verandering in status in sy verhouding met Abba Vader veroorsaak. So ons moet ook nie dink Abba Vader was verras met Saul se wederstrewige optrede en nou het Abba Vader berou dat hy Saul ooit koning van Israel gemaak het. Omdat Abba Vader nou seer gemaak voel oor Saul en nou wens hy eerder hy het iemand anders gekies nie. Nee. Ons kan asseblief ook nie dink Abba Vader verander sy gevoelens en wil nie of Abba Vader wil eerder hê Dawid moet nou koning wees nie. Nee, dis op die manier hoe ek en jy as mense reageer maar nie Abba Vader nie. Abba Vader sê egter vir sy profeet Samuel dat die verhouding tussen hom en Saul verander het. En dan gee Abba Vader die volgende rede. Saul het my bevele nie gehoorsaam nie. Met ander woorde, Saul het verander. Saul het my hand gelos. Saul het ongehoorsaamheid. Hy het weggestap van my af. Saul het verander. Abba Vader het nie verander nie. Hoor gou. Net soos wat Abba Vader vir Samuel voorafwys wat gaan gebeur, doen hy ook vandag nog. Hy wys vir ons. Abba Vader wys vooraf vir sy profete wat gaan gebeur. En dis 'n belofte van Abba Vader. Want sy woord sê in Amos 3 vers 7, want die Here doen niks tensy sy raadsbesluit aan sy knegte, die profete geopenbaar het nie. Let wel, die Hebreëse woord wat Abba Vader gebruik om vir Samuel te sê, Saul was ongehoorsaam, is die woord Shema. Shema. Nou Shema beteken nie net om te luister nie, maar ook om te hoor, te luister en te gehoorsaam. Hear, listen and obey. Shema is 'n kragtige term, want dis 'n oorgaan in aksie. Dis soos 'n mamma wat in die middel van die nag haar baba hoor huil. Sy hoor nie net haar baba nie. Nee, sy reageer dadelik. Sy staan op en dit wat sy hoor. Net so. Saul het verseker Abba Vader gehoor, maar het Abba Vader nie geshema nie. Hy het nie oorgegaan en gedoen wat Abba Vader sê nie. So Abba Vader se profeet Samuel het heel eers gehoor van Saul wat weggestap het van Abba Vader af. Weens Saul se ongehoorsaamheid. En dit het Samuel so baie ontstel en seer gemaak. Maar hier is die moeilike gedeelte vir 'n profeet van Abba Vader. Die feit dat Abba Vader sy profete sy besluit openbaar, verg ook 'n aksie. Want na Abba Vader dit aan Saul geopenbaar het, moet nadat Abba Vader dit aan Samuel geopenbaar het wat Saul gedoen het, moet Samuel nog iets gaan doen. Maar kan jy dink hoe moes Samuel gevoel het? Ek meen Samuel was die een wat Saul gesalf het toe Saul sy donkies gesoek het. Kan jy dink hoe moet Samuel voel? Saul, wat? Abba, hoekom? Hoekom? Hoekom gebeur hierdie? En hier is wat Abba my leer is, jy kan iemand na die water toe vat, maar jy kan hom nie maak drink nie. Jy sien die feit dat Abba Vader sy profete, sy besluit, aan Samuel, sy besluit openbaar, verg ook toe 'n aksie. Want na Abba Vader dit aan Samuel openbaar, sê 1 Samuel 15 vers 11, toe het Samuel kwaad geword en die hele nag deur die Here aangeroep. Samuel het ingetree en Abba Vader aangeroep. Verder was Samuel ook aangestel om die gevolge en die realiteit van Saul se besluit om Abba Vader nie te gehoorsaam nie te gaan verduidelik. Nie so maklike taak nie. En Samuel het daar die hele nag nie geslaap nie,
Want onthou, dit was Samuel wat Saul gesalf het as koning, die eerste koning van Israel. En nou moet hy hom kennis gaan stel van die realiteit van sy besluit. Maar hoor gou, Samuel vind toe vroeg die oggend uit, toe hy besig was om reg te maak, om na Saul toe te gaan, dat Saul besig was om vir homself 'n monument op te sit, weens sy oorwinning oor die Amalekiete, om dit te herdenk. Ek dink dit was die kers op die koek vir Samuel. Want nie net het Abba Vader lank gelede sy uitverkorenes belet om gedenkstene op te rig nie, maar dit was nou algemeen bekend dat Saul alle eer en lof vir sy oorwinning oor die Amalekiete vir homself had. En die vraag is, hoe kan Saul homself verheerlik vir 'n oorlog wat georden is deur Abba Vader, lank voor Saul se tyd? Dit was 'n opdrag wat Abba vir Saul gestuur het. Abba Vader het die bevel gegee, hulle gelei, en Abba Vader was die opperbevelvoerder met duidelike instruksies. Hierdie oorlog was Abba Vader se oorlog, nie Saul se nie. Dit was ook Abba Vader wat die uitkoms vooraf bepaal het. So vir Saul om krediet te vat vir die oorwinning is godlastering. Ek oorwin Amalek, die vleeslike sonde, net deur die bloed van die lam. Ek wat my hande oplig, soos Moses. Dis dan wanneer die geveg oorwin word. Vir Saul om krediet te vat vir die oorwinning is godlastering. En dis soos vandag as Abba Vader jou stuur, of iemand stuur, om te gaan bid vir genesing. En die ander persoon word gesond en jy vat die krediet vir jou, want jy het mos gaan bid. Nee, al wat jy gedoen het was, jy het opgedag en was net die instrument. Nee, Saul se eie wil, se eie sinnigheid het oorhand gekry in sy lewe. En kan jy dink hoe ego-gesentreerd het Saul geraak om 'n monument van homself te laat maak oor die oorwinning van Amalek? Saul was waarlik in sy eie klein fantasiewêreld, heeltemal blind vir die geestelike gevaar waarin hy homself bevind het. Samuel gaan toe na Saul toe en Saul groet Samuel met 'n seëngroet wat Samuel dadelik verwerp. Want onthou Samuel weet nou, Abba Vader het vir hom gewys en Samuel weet Saul het vir hom 'n monument gebou. So Samuel gaan toe na Saul toe en Saul groet Samuel met 'n seëngroet wat Samuel toe nou dadelik verwerp. Saul wat in sy eie fantasiewêreld leef, hoor gou, vertel toe vir Samuel dat hy Abba Vader se opdrag uitgevoer het. Saul sê vir Samuel dat hy Abba Vader se opdrag uitgevoer het en dat hy presies gedoen het wat Abba Vader beveel het, in plaas van in verband met die oorlog teen Abba Vader se vyand die Amalekiete. Onthou, Abba Vader het reeds vir Samuel alles gewys en Samuel hoor toe 'n geblær. Samuel vra toe vir Saul, so waar kom al hierdie beeste en skape vandaan? En die vraag is vandag, Saul, hoekom los jy Abba Vader se hand en vat jy die vyand se hand? En net so, hoekom los ek en jy Abba Vader se hand? Hoekom los ons hom en vat die vyand se hand? Yeshua sê in Johannes 8 vers 44, julle het die duiwel as vader en die begeertes van die vader wil julle doen. Hy was 'n mensmoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar aan hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leuntaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. Saul se eie leuns klink vir hom na die waarheid, soveel so, hy glo homself. So Saul begin homself te verduidelik en sê in 1 Samuel 15 vers 15, van die Amalekiete het hulle dit, die beeste en skape gebring, so Saul verduidelik en hy sê, van die Amalekiete het hulle dit, die beeste en die skape gebring, want die manskappe het die beste kleinvee en die beste gespaar om aan die Here, u God te offer, maar die ander het ons met die bandvloek getref. Met ander woorde, Saul gee nou die skuld vir hulle, sy eie mense. Die blaam word geskuif soos wat Eva en Adam ook die blaam op ander gesit het. So Saul sê sy soldate het dit gebring en hulle het net die beste gebring, want die mense wil dit offer vir Abba Vader. Koning Saul praat homself net dieper in die moeilikheid in. Maar omdat hy die vader van die leen se hand vashou, kom hy dit nie eers self agter nie. Hy grawe sy eie graf net dieper. Let ook daarop,
Saul praat nou van Abba Vader as Samuel se God en sê u God. Met ander woorde, Saul ontbloot self die stand van sy verhouding met Abba Vader. En die feit dat Saul vir Samuel sê u God, wys mos hoe Saul homself in verhouding met Abba Vader sien. Want die vraag is, is dit nie meer ook jou God nie, Saul? Jy sien, daar is 'n groot verskil tussen intellektuele kennis van Abba Vader en 'n persoonlike verhouding met Abba Vader, en dis wat Saul nou duidelik openbaar. Saul weet hy is verkeerd en sê hulle het die beste vir Abba Vader uitgehou om dit aan hom te offer, maar dan sê hy ook en die ander het ons met die banvloek getref. En Abba Vader leer my sekere beginsels. Die eerste een is om 99% gehoorsaam te wees. Beteken nie ek is gehoorsaam nie. Ek en jy kan nie net bietjie gehoorsaam wees nie en dink ek kan Abba Vader halfpad ontmoet in sy instruksie nie. Saul het die meeste met die banvloek getref, soos wat Abba Vader beveel het, maar hy het net so bietjie van die beste teruggehou wat hy veronderstel was om te vernietig. Ons weet Saul se verskoning vir sy ongehoorsaamheid was dat niemand van die byt sou hou nie. Nee, hulle sou dit nie gehou het nie. Hulle sou dit nog aan Abba Vader offer. Jy sien, in die natuurlike klink dit alles goed en wel, maar die vraag is, watter gees is besig om sy kop uit te steek? Want is verseker nie Abba Vader se gees, roeg sy asem nie. Ek meen, Saul klink so regverdig, want wie kan nou iets sê as jy sê jy gaan dit vir Abba Vader offer? Hier is die ding. Abba Vader het hom uitdruklik beveel om alles van Amalek met die banvloek te tref, tot die esel. Daar was nie vir Saul ooit opsie gelos om te onderhandel nie. Abba Vader het ook nie vir Saul sy opinie gevra nie. En die vraag is, hoe gereeld doen ek en jy nie iets met goeie bedoelings, maar wat direk teenstrijdig is met Abba Vader se woord nie? En daarna gaan ons verder in hierdie reeks kyk. Is ek en jy nie vandag nog steeds besig ons doen iets met goeie bedoelings, maar wat direk teenstrijdig is met Abba Vader se woord, waar ons hom nie gehoorsaam nie? Om Abba Vader te gehoorsaam is nie wetties soos sommige dit verkondig nie. Nee, 100% gehoorsaamheid bewys my liefde, want Yeshua sê in Johannes 14 vers 15, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Met ander woorde, liefde is die wortel en gehoorsaamheid is die vrug. Want sien, weens Saul se ongehoorsaamheid is koning Saul besig om meer as net sy koningskap te verloor. Saul is besig om sy verhouding met Abba Vader te beëindig. So is ons nie dalk ook skuldig so Saul nie. Is ons nie dalk ook 50% gehoorsaam net om sekere gewetes te sis nie? Soos in die geval met Saul, dink ons regtig dit is okay om Abba Vader net gedeeltelik te gehoorsaam? Of dis veranderlik? Afhangende van ons omstandighede? Nog 'n vraag. 'N vraag om oor te ponder tot die volgende uitsending. Gee Abba Vader ons geestelike krediet as ons sy instruksies gedeeltelik gehoorsaam? Om oor te ponder. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir u woord. Dankie Abba Vader dat ons kan sien u roep ons tot totale gehoorsaamheid. U roep ons om u te shema, hear, listen and obey. Ja Vader, ek wil u 100% gehoorsaam. Ek wil u dien met my hele hart en met my hele siel en ek wil u gehoorsaam. En ek weet u roep ons om klaar te maak met Amalek, met die eie ek, met die eie willings, met goeie bedoelings en u te gehoorsaam. Vader, dankie vir u woord. Vader, ek bid u seën oor elkeen van u kinders. En vul ons met u gees. Lei ons uit die bose. Lei ons uit die versoeking. Vergroot ons grondgebied vir u koninkryk. En behoed en bewaar ons. Ek bid dit alles in Yeshua, Amaseach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad
en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy Shalom dag hê. Shalom.